Christus Strydom Nutrition CSN, en hier so het hy, hy sit by my, Christus Strydom homself, die stichter van CSN, en saam met hom is so klein mannetjie wat hy saamgebring het, Tox van der Linde, is een kliënt van CSN. Goeiemorgen aan julle meneer. Goeiemorgen Dawie. Kom ek begin met jou Christus. Ek sien, jy was nou nie, jy is nie net by die sangers en die acteurs en goeders nie, jy is nou by die sport en is ook betrokken. Ja, jy weet, jy moet een ding aanvaar in hierdie land, om een ding uit te bring. Wie moet jy nou vat? Kry jou sangers, kry die mense wat die films gemaakt, jou filmsterre. Ja. En nou vat jy die sportsterre. Almal van hierdie mense het besonderse deursettingsvermoë. Nou om te bewys jou produk is die beste, dan sit ons nou maar so. Gebruik hulle en hulle is 100% suksesvol. So die ou daar buiten wat die produk het, as hy dit dan nou nie kan doen nie, dan kan hy dit nie doen nie. Maar ek meen, allemaal kyk op na hierdie mense. Op hierdie stadium, kyk ons maar nou. Kyk vooral op die stokjes. En meer is jy meneer. Maar jy verstaan, ons het vir vaaikie al een graaikie gemaakt, jy weet. En nou maak ons van Tox hier een stut de center, jy weet. Ja, ek moet nou weet, Tox, jy het nou wat, 20 kilo's verloor sien. Ga jy nou, hulle soek een vleelaas op die sprongspan. Ga jy daarvoor, hoeveel het nou soveel lichter? Eers is Davis lekker om jy te wees. En ek moet eerlijk sê, dit begin al by, ek het by trouwe gewees en Cherie Strydom was daar en ek het daar nooit herken nie, want ek het Weinand gesien. En toe sê ek, waar is Cherie? Toe sê hy, daar is Cherie, weet. En ek sê, kan nie wees nie, toe het sy 26 kilo's verloor. Wauw. En ek is toe een maand saam met my dochter oor see en ek is toe middel januari teruggekom en toe het ek het besef, ek kan nie, ek het op een stadium as ek na die koperasie toe gaan om myself te weeg, ek sê eerlijk nie, ek denk, dit is reg waarheid, jy weet, en ek het net besef, ou kan nie so gaan nie. Nou, die trokke weeg. Ja, die trokke weeg, en laat die ou net, die meneer jouself kyk, jy weet, ek het baie nabij gekom in die diabetes, weet, ek het reg, ek was dik, ek het ongemakkelijk gevoel, en ek het besef, jy is op die televisie, jy wil goed lyk, en ek het op CSN gegaan, en ek sê vir jou nou al sê, dit is absoluut uitstekend, ek het 18 kilo's nou verloor, in 25 dae, en so, dit is ongelooflik, so, dit is fantastisch. Sê my, die eerste paar dae, die detox, was dit een wiekie taf nie? Hey Davie, jy en ek, het ons maar een paar keer by functie saam, jy weet, die detox is geen alcohol vir 10 dae nie, was een bykie moeilik vir my gewees, ek moet vir eerlijk sê, maar, dit is waar die mindset inkom, jy weet, dit is waar dit inkom van, dit is precies wat Christo gesê, dit is waar een sportman sterk is, jy moet nou, baie mense sê, joh, dit is moeilik, dit is alles in die mindset. Maar hoe sê jy en veel anders? Nee, is helemaal anders. Ek jy nou vir jy sê, hulle geef jy een goeie dieetplan, die producte wat jy gebruik is fantastisch. Baie mense sal nou moun oor die soppele, maar ek het nou vir hulle vandag gesê, wat jy doen, jy vat die soppele, jy lek het een bykie, laat jy daar die soud gevoel op jy tong kry, laat jy bykie voel soos biltong, jy weet, en dan slik jy dit, jy weet, daar is altijd maniere, en die belangrikste ding daar, die kos wat voorgesit word, jy weet, en jy begin die vruchte, jy het groente, dan groente en vruchte, onthou, hoe jy die groente voorsit, hoe jy die vruchte voorsit, maak het smakelik. So die mense moet nie net een pijnappel aan neersit en dan lyk het slegie. Maak iets, sit een blommetje by of so iets, en dat het net na iets lyk. Ek krijg weet, jy het so sensitieve. Ek het een baie goeie meisie, wat baie kreatief is. Carol doen uitstekende werk, so ek kan nie meer vertel. Lichte kant aan hom nie. Ja, ons gaan een recepteboek vir hom. Jy het nou hierdie wondersop story van jou in pille gesit, in capsules. Ja, David, het gaan maar nou oor, dat die mense het ons nou wel geklaar smaakjes, want hulle wil graag een kouke wat ontwerp is, wat hom kamaar maak. Nou, dit werk nie so nie. Goeie medicijne is slechte medicijne. Maar nou, die wrachtig weet, daar is net nie meer. Daar is nou ons nie meer, daar is nie smaak aan verbonden nie. Slik net die goed. Slik nie meer. Dat is echt, ons tyd raak klaar. Dit is te lekker, jylle vrou. Sê, word nou nie honger nie. Word nie honger nie. Ek meen, jy het nou met knoppie, jy ben nou met die lichaam aan stand hou. Nee, maar Davie, raak jy honger nie, want het is, onthoud is helemaal, die eet het vir jou so goed uitgewerk, dat jy rechtig weet hoe om te eet, wanneer om te eet, jy weet, die dinge werk precies vir jou uit, so jy raak rarig nie honger, en onthoud, die belangrikste ding wat ek vir die mense kan sê, as ek in die camera, is dat die wat Mounorik die eet, jy moet jy hierdie recht krijg, jy moet besluit, jy wil het doen, en baie van my rugby vrienden is op hierdie program nou, baie. Ok, Tokkie, maar baie vinnig, speciale aanbieding, want ons tyd is lang voorbij, speciale aanbieding, jy het een speciale aanbieding. Dawie, kom ek sê vir jou, die mense wat nou ingaan op die Facebook, hulle kan nou gratis maand pakket, ek dink is die eerste, hoeveel mense, ek denk 5 mense wat nou gaan inbel of so, of wat op die Facebook gaan verskyn, hulle gaan nou een speciale... Kijk dan, nou moet ons slaan maak hoor, ek het nog diep in die moeilike met julle toe. Dank het julle draai gemaakt, Christo en Tokkie, en ek sê, kyk hoe lyk jy binnenkort, en ek sien jy binnenkort weer, denk ek, ons het een afspraak. Ja, ek sien jou gereeld. En ek hoop jou detox story is dan 10 dae, het jy helemaal voorbij, want ek sê, hierdie keer gaan jy moeilike uit. Hierna vind Jan Arm by Stel van Staren uit, waar sy al volgende sakenfokus wil doen, en dan is ons weer terug.